Halleluja. Shama bababa do doyente. Halleluja. Amen. Amen. Ik kan die sitplekke neem. Baie dankie. Dankie Michael en jou span. Julle is awesome, hoor. Right, ek het gou twee sterk manne nodig om my te kom help. Ag, kan julle twee ouens net gou hier so kom? Jy in die geel hemp en jy in die blommetjies hemp. Kom help my gou hier so. Twee sterk, kom gou hier, ek julle moet gou help. Laat ons net hierdie ding skuif asseblief. Ek kan nie bedien agter hierdie ek is te kort, verstaan. As julle sien hoe hoog, as skuif jy my net vir so toe asseblief. As julle sien hoe kort, as julle die pulpit kan sien, as sien julle kort as ek. Toe ek standaard 5 was, het ek verlief geraak op die langste meisie in die skool. Standaard 5 is die ook graad 7. En ek het gesien, sy het ook een gevoel vir my, maar dit is al wat het, jy weet, sy was lang, ek was kort. Ook okay, wel baie dankie dat julle gekom het. Welkom hier by Lewende Woord, darling. Ek is Wally, dit is my vrou Elizabeth. Elizabeth, baie net so vir die mense, die van julle wat daar nie ken nie. Kom ons gee net waarlik een lekker warm handeklap. Okay. Ek wil net weet, voor ons verder gaan, wie's vir die eerste keer hier, wat ek het net, o natuurlijk, Willem en Lizelle, kom schiet ook vir hulle net een lekker warm handeklap. En natuurlijk, die man en sy blommiekies hemp en sy vriend met die geel hemp, ons al vir hulle ook, kom schiet net vir hulle ook een lekker warm handeklap. Is daar nog iemand? Ja, maar meneer my skree nie, Steven. Okay. Daar is nog iemand daar. Okay. Baie welkom. Ek wil net sê, ek en Elizabeth is van Brits af, in die Noordwest provincie, Republic of Brits. Ons is van die Republiek af. En is regtig vir ons so voorreg. Ons was een hele paar jaar laas hierso. Maar wie van julle weet wie ons is, het ons al gesien, het ons al gehoor. Sê ek net julle hande op. Okay. Een of twee of drie van julle. En die van julle wat nie weet wie ons is nie, bakkel op, hou vast, moet nie worry nie. Volgende week gaan beter wees, ok? So, ons is wie ons is, en Paulus sê in Korintiërs, hy sê, ek dank God vir wie hy my gemaakt het, en ek is wie ek is, deur die genade van God. So, vanuit die perspektief van Godse genade, is daar so 'n uniekheid, wat God aan elkeen van ons toegeskryf het. Maar is ons verantwoordelikheid, elkeen van u, elkeen van julle, om te verstaan, wie hy is in God, en wat is die wonder, en wat is die skoonheid, van daar die andersheid, wat God aan jou identiteit, aan jou weesheid as mens toegeskryf het. And it's not a teaching, het is nie net een gesprek nie, het is iets wat jy moet verstaan en jou eie maak. It's not enough to have the teaching, you must take ownership. Because without ownership, there can be no rulership. And God called all of us to rule in life. Wherever you are, so that you can be the freshest, you can be the original and authentic expression of the original thought and intent of God when he thought about you before he created you. Want die woord sê dat God het jou uit homself uitgehaal. Wie kan vir my sê waar die skrif is? Hy sê in Jesaja 51, hy sê, kyk na die rots waaruit jy gekap is en die put waaruit jy gegrawe is. Nou, daar is een gedeelte van jou wat so aards is, jy is uit die put uitgehaal, maar as dit die gedeelte van jou wat so onveranderlik is, so ewig is, jy is uit die rots uitgekap. En God het die rots binnen in die modder gesit. Verstaan julle dit? Kyk na die rots waaruit jy gekap is, en kyk na die put waaruit jy gegrawe is. So, God het die rots binnen in die modder gesit. So, as jy by die modder kan verbykom, nee, as jy by die gemors kan verbykom, dan kom jy by die skat uit wat God binnen in jou gesit het. En is uit die skat uit wat God jou wil, God wants you to clothe yourself with the wonder of a revelation that you carry as the greatest treasure of your life. Who I am in the spirit. Nie wie is in die vlees nie, ou. Ek sê altyd vir die mense daar by ons. Ons het in die Afrikaanse dienst, is dit nou soort van, is al die whiteies. Nee? En dan tussen die whiteies en die volgende dienst, dan kom al die ander ouens nou. Weet en so, daar is een gesprek waar die wereld het, ek gaan nou myself, ek gaan die ander ouens nou voorstel, maar ek wil net nou, ek voel nou een dingetje, wat ek net hier so wil sê.
En ek is so bly jy het gekom, want ek het 4 dae om al die dingetjies met jy te deel. Nee. En as jy nou, as jy honger is vir die woord, gaan jy van hierdie goed vastmaak, binnen jou hart. En jy gaan voel, hoe bring het een gewig, binnen jou wandel met God. Een gewig. Weet, in die vlees, as het nou die, want nou is het nou gesê, kyk na die rots waaruit jy gekap is, Jesaja 51 vers 1. Look to the rock from which you were chiseled. So not just, you know, with a hammer and God, jy sê, okay, hier so vir die ou, dit vir die ou. I mean, it is a very specific design. It is a very specific design that God thought about you. And he chiseled you according to that design. Hy sê, kyk na die rots waaruit jy gekap is, en kyk na die put waaruit jy gegrawe is. Want dan word een gedeelte van jou kom uit die grond uit, en een gedeelte van jou kom uit God uit. Want God is die rots. Jesus Christus is die rots, wat gevolg het in die woestijn, onthou julle dit. So God sê die rots binnen in die modder. Hy sê die skat binnen in die mens. Maar wie die mens is, kan jy nie meet volgens die spieel nie. Jy kan nie dat die spieel jou aantrek nie. Jy moet laat die woord van God jou aantrek. Dus ek kom hy vir die vrouwen sê, daar is ergens in Timoteus en ergens in Petrus, en hy sê, moet nie jou skoonheid supremie plaas op dit wat jy buiten kan, die haarvlechterij, die perels, en die al die mooie, luister, dit is terrible om iemand te sê wat homself nie, of haarself nie, ordentlik aanbied nie. So hy sê nie, jy moet slegelijk as jy kerk te kom, he. Hy sê net, man nie van die kerk al weggaan, moet nie spieel loop as jou verwysingsraamwerk nie. You got to exchange your fashion for faith. Don't clothe yourself according to the fashion. Clothe yourselves with works of faith. According, hy sê die werke van Gods vrug, moet die vrou haarself jou aantrek. So jy kan mooi lyk buiten, maar moet nie mooi lyk buitenkant en leeg wees binnen nie. As jy mooi lyk buitenkant, man, amen, dit is wonderlik. Want dis wat ons wil hê. Ek gee my vrou een kyk, as ek geen net so kyk, dan gaan sy dadelijk, gaan sy so'n patroon in, verstaan jy? Want sy kan op haar beste lyk, en sy kan ook, jy weet? Dis moes nou so. Is dit so, liefie? Ja. As jy wakker word in die ochend, I've got wind in my hair, and breath in my, death in my breath, verstaan jy so? Maar ons kan ons self aanbied, maar die inhoud, en my gebed is dat jy in hierdie 4 dae iets sal hoor, wat een gewig sal bring hier binnen. Van die woordkie vir glory, nou is dit gaat nie my preek nie, ek het al die versies wat ek, ook op ek kom maar weer uit jong man, Michael, nie, dame, jy is awesome hoor, maar weet julle wat, die woordkie vir glory in die oud testament, wie kan vir my sê, Steven, ek hoor, jy is nou slim van het hier daan, IJsselfontein, is jy nou slim, en jy is blijkbaar slim, sy baas, jy is so ver voor hou, maar ook die woordkie vir glory, ek terg net om, want ek ken om, ok, so, maar nie denk, ek maak dit so met allemaal nie, ons het ons oomblikke uit Brits uit. Maar ek denk, voor ek verder gaan, sê jy my net daar hou oor die woordkie van Gloria, ek moet gauw as jy mense laat voorstel. Ok, dit is my vriend Willem en sy prachtige vrou Lizelle. Ons is al hoe lang vriende? Nou, 3 jaar, 4 jaar? 5 jaar. Ek ken hulle al 20 jaar. En hulle is absoluut mense wat so in ons harte lewe. Ons is so skrikkelijk lief vir hulle. En dan, gaan ek wat daai twee manne, die man in die blommiekie sê, kom gauw voor en toe Koosie. Nou, Koosie is van Brits af, kan jy dit geloo, ook van die Republiek af? Percy, kom jy ook asjeblief. Nou, Percy is ook van Brits af. En hulle is ook van Brits af, en ons is van Brits af. Jy is amper meer Brits mense, jy vanavond is... Ok, sê net vir die ouders wat jy doen. Oei, en toch, excuse, broer. Ek is van Brits af. voorrecht om hier te wees, ek is al die pad van Brits af. Ons bly nou in Gordons Bay. So, ons is nou West-Kapenaars. Maar ons is ministry gebaseer in Gordons Bay. Dra die hart van die Here vir die prostitutes, vir die addicts, vir die gangsters, en dis die mandaat wat die Here ons gegee het, en ons bring hulle van die straat af in, maak hulle vry, die koop hulle, empower hulle, en stuur hulle uit om siele te gaan wen. So ek ken vir Koosie ook al baie lank, en toe hy nog klein was, toe was ek al groot. En nou dat hy groot is, en is ek klein, verstaan julle? Ok, en Percy, ek ken vir Percy ook al, wat is dit nou 10 jaar, nee? Ja. Ja, ek is ook van Brits af, en toe ek het draai in Indonesië gaan maak, gaan hond eet, en vlermuis eet, bobbejaan eet. Hoe lang is jy daar in die bediening? 9 jaar. 9 jaar, wat het jy gedoen daar?
hond geëet. Vlermuis geëet. Nee, we started the fire of revival. En ons het die duivel se hokke gaan skit. Die hokke, jy weet ons duivel het 'n hok waar hy mense toesluit. En die mense uitgebring die hokke uit. Hy sê vrou en dogter, so hulle was hoe lank? 9 jaar daar. 9 jaar, ja. Dit was net nog so ietsie man, kyk hierso. As ek nou klaar bedien het, gaan ons 'n bietjie vir mense bid en ek gaan vra vir hulle saam my bid. Sodat jy net weet, wie is hierdie ou met die baard en die ou met die geel het wat ek nou hier langs my het. Ja, so, maar is lekker. Dis lekker om die Here te dien en die Here te plan met Suid-Afrika. En ek glo met my hele hart dat we ain't seen nothing yet. We ain't seen nothing yet. En hou vas. Jy's nie uitgesluit nie. Die Here gaan 'n magtige ding kom doen. Hier by jou. En ek bly in Beaufort West. Somerset. In Somerset Wes, ja, in die Kaap. En ek sien die Here stuur ouens nou Kaap toe, wat profeties is, to come and shake, and to release a word from God for the season, and to bring what God's heart wants for his kingdom. Jy sien amper dat ek om net gaan, verstaan jy, dan kan hy sommer, kon jy voel, nou daar is nou een oomblik. Jy sien, jy moet baie versigtig wees, as jy vir 'n prediker 'n mikrofoon gee, né? Want jy sien dat ek 'n mikrofoon nooit weer nie, verstaan jy? En ek wil net vir julle sê, ek ken daai twee jong manne al baie lank en is ons 'n voorreg om hier te wees. En Niekie, ek is bly jy en Zolly is ook hier so, baie welkom hier so by Darling. Hoekom ek hulle nou ook net uitkies in hierdie hallo sê vanaand is want dit lyk vir my ek en my vrou is nou ge-upgrade, né? Want ons kom al soveel jare nou na Darling toe, nie? En nou het ons huise kry wat hier so, ons kyk uit op die golwe, en hulle kom een na die ander, hulle bly net kom. Ok, kom ons sluit gou die oë. Vader in die hemel, ons sê vir u dankie vir u woord. Dankie Here dat u niks doen, sonder Here die inspraak van u lewende woord, wat by magte is Here om so verruiming te bring, binne ons gemoed Here en ons 'n kapasiteit te gee, Here vir die glans, van dit wat u vir ons het op ons pad vorentoe. Dankie dat u woord 'n lig is vir my pad en dit is 'n lamp vir my voet. Dankie Here dat daai lamp is nie vir my sitplek nie, dis vir my voet. Thank you that your word speaks to those who have the capacity to move and want to move into the fullness of everything that you have planned and determined for all of us, each of us. I pray, Lord, ek bid, Here, dat niemand, jy sal sit vanavond, Here, met een ongeletterdheid in die gees nie. Here, maar dat daar een woordwakkerheid sal wees, Here, een wakkerheid, Here, een wakker vir die woord en een wakker vir die gees van God, omdat daar een honger en een dors is, om in die akkurate wil van God, die volheid van God te begin smaak, en te kan begin sê, ek weet wat God vir my lewe het, en nie net weet ek dit nie, but I am moving into it. And I thank you, Lord, for an acceleration, an increase of that which is the original deposit of spirit life from your word in Jesus' name. Amen. So ek het nou gesê dat ons kyk na die rots waaruit ons gekap is. We are chiseled out of the rock. That means according to God's plan. And it is a very skillful chiseling from God. En dan sê hy, kyk ook na die put waaruit ons gegrawe is, dan sit hy die rots binne in die modder, of binne die klei. En wanneer ons by die gemors kan verbykom, dan kom ons by die rots uit. En dan begin daar, and suddenly there is a rhythm of spirit dimension that starts to come into motion on the inside of us. And when you become aware of that spirit motion, then your life starts to change. And people start to change as well around you. People that used to like you don't like you that much anymore. Dis net so. Mense wat jy eers gelike het, like jy nie meer so baie nie. En ander mense wat jy nooit eers gedink het jy sal met daai persoon praat of hulle sal enigszins aandag gee aan wat jy te sê of doen, skielik begin deure oopgaan. Because you see there is a sense of the presence that is starting to persuade the people because you have become
submerged and you become surrendered to the revelation of the original design. I have surrendered to your design, O God. En dan begin jou leven inrig volgens daardie ontwerp. Dan begin je anders praat. Je mag misschien nog steeds een dokter wees, maar is een anders de dokter daar. Je mag misschien steeds een boer wees, maar is een anders de type boer als die andere boeren. En die andere boeren kan zien jy is anders. They take note of this. So die Hebreeuwse woordkie vir glory, die Hebreeuwse woord, is die woord kabot. En weet jy wat betekent die woordkie kabot? Wel, ek sê ons nou, het betekent heerlijkheid, maar ek bedoel nou maar meer, wat betekent die heerlijkheid, of wat is die heerlijkheid? Is daar enig iemand, ek wil net weet waar jylle is. Wat is die prijs van koring op die oomblik? Okay, nee, koring. Prijs van skaap? Dat is hy. Jy sien, waar kom die wysheid nou vandaan? Van Brits af, nie? Van achteraf en van vooraf. Julle is omsingel, man. Die woordkie glory in die Oude Testament is gewig. En dis ek kom ek bid dat dier hierdie paar dae wat ons gaan tyd saam spandeer, dat die Here gewig sal bring. In die openbaring wat jy dra oor jouself. Want as jy nie identiteit verstaan nie, gaan jy ook die kapasiteit verstaan nie. If you don't understand identity, you're not going to understand capacity. And many Christians, they have the Christian name, they have the, they are really crazy, crazy, wonderful, wonderful, beautiful Christians. But they have no capacity. Daarom sal ouens, as hulle nou hoor van die Pinksterdienste, dan weet hulle pys hulle self. Nee, ek sal donderdag aand skiep, en dan gaan ek vang ek om hier so vrijdag, en dan vang ek om weer sondagoggend. Is ons nou so? Anders sê nie, ek sal om, kom ons vang om vry, donderdag aand, en as ons dadelijk daar, dan vang ons om weer sondagoggend. And it's all to do, listen, it's got all to do with capacity. Because while we are here, it is your responsibility. It's your privilege to draw out of us everything that God has done in us over many seasons of our lives. Because I don't stand here as an unseasoned man. I stand here as a seasoned servant of God. And I haven't got the time or the interest to explain that. It's not important. But if you want to go where you need to go in the next season of your life, then you need to draw out of us. Because you might need something that we say to get you to where you should be. And many people who have lost their interest to be where they're supposed to be are in the wrong place. And in the wrong place today, they are in the worst place from a week from now. Het jy al ooit gewonder? Al ooit gewonder? Hoe is het as een ou tot bekering kom? Dan net na hy tot bekering gekom het, Jesus, dan sy aan die brand, Jesus, het hardklop nie, die kan nie glo nie, dat die ou, dat die Here die ou gered het, Jesus, ek wonder of die Here die ou geken het, en dan sê Jesus, as die Here om kan red, kan die enige ou red, dan red hy die ou, en dan op jou, en dan red hy jou ook, en dan is ons allemaal nou, maar wanneer jy nou gered het, in die eerste paar maanden, of die eerste 2 of 3 jaar, dan kan jy nie glo, hoe makkelijk is het om die Here te dien nie, alles brand die binnenkant, jy vertel vir allemaal, jy is die skaam oor Jesus nie, jy vertel vir allemaal van Jesus, tot 5 jaar later, wanneer jy meer moet praat oor Jesus, begin jy minder praat oor Jesus, what a shame, en na 'n paar jaar, begin jy ouwens die vuur, en die drijf, en die passie verloor, het jy al ooit gewonder oor, of het jy al ooit gewonder, hoekom dit so is met jou, ek gaan jy sê vanavond hoekom, jy net so iets sê. Toe jy tot bekering gekom het, en toe ek tot bekering gekom het, het God een vuur in ons harte kom sit. Het is nou Pinkstertyd, is ek reg. En God het die Pinkster ervaring in elkeen van ons levens kom sit, as jy waarlik weer gebore is. En toe die vuur gekom het, het God vir jou net soeke pakke hout daar kom aflaai. En jy kon net links of rechts, jy gekyk het as jy hout om jou, dan sit jy dit in die vuur, is net daar. Is net daar die hele tyd. Maar na 'n paar jaar, toe begin die vuur nou afgaan, en die hout begin nou klaar raak. En toe die vuur nou sy laaste paar stukkies hout het, nee, en jy sien die vlammetjie begin nou dowwer raak en dowwer raak,
Toe wonder jy, is maar waar gaan jy nou die hout kry? En toe die hout opraak, te sê, oké, okay, wel, ek dink wat ek nou moet doen, gaan ek van conferentie tot conferentie, kry profetiese woord, kry dit, dat iemand net een houtjie kan opsit. Maar jy kan die beste profetiese woord kry, as jy nie verhouding het met die levende woord nie, waaraan gaan jy die profetiese woord heg, wat gaan maak, dat wanneer jy met die woord wil begin hardklip, jy die drijfkracht sal hê, die volharding sal hê, die vermoë sal hê, to actually achieve what the word was prophesied. If you cannot have that relationship with the mothership, it's not going to help you to have a little rubber dinky. And he said, just give me another prophetic word, naderend jy jylik raadsvol rubber dinkies, jy weet. Dan sê ek vir jy, okay, maar hoe ga jy nou met die rubber dinkie? Ek weet nie waar die water is nie, maar ons wacht vir die water om te kom, ek het laat die boekie. So something's got to happen. So hoe kom die vier nou opdruk is, want die oomlik, as jy hout klaar is, then God wants you to go and find the wood yourself. You have to go and find that wood. You've got to come out of your little small environment, your little encirclement, your church issue, and then start to look for the wood, and you have to now lock the fire. En wat ek vir julle wil sê, vir hierdie naweek, ek het 'n paar sakkies hout saamgebring. Okay. Keep coming. Because God will encourage you. And then once you've been encouraged, God wants to persuade you. So that you can move. So tonight I'm just stirring you a little bit, and I'm sharing some thoughts that God has dropped in my spirit. And I'm going to lay a foundation in teen Sondag, dan gaan jy paar goed vastgemaak het. En as jy dit goed vastgemaak het, gaan jy jou wedloop beter hardloop na hierdie naweek as voorheen. Die oog gevestig op Christus. Hy sê, hardloop die wedloop. Run the race that is set before you. Not the race that is set before someone else. You can't run someone else's race. And you can't give your race away for someone else to run. Jy kan nie sê, laat die pastoor maar my race hardloop nie. Weet. Of laat die ou en hierdie evangelist en die ou en die. Listen, if you know who you are, you can never be defeated. Your identity creates your capacity. Your capacity for what God wants to impart. Amen. Amen. God wil die momentum. He wants to mobilize people once again. I see that. I can see people have become weary. I look at you guys. Van julle het moeg geword. Het moeg geword op die pad. En vanavond gaan ek 'n bietjie daarover praat en ek wil vir mense bid en ek hoop dat die Here my sal vrystel om vir elke mens te bid voor Sondag, want God wil deurbraak bring. God wants to bring a breakthrough. Mense wat moeg geword het. Want jy sien, ons het Jesus, ons ken die Heilige Gees in ons harte, ons het vir hom ruimte gemaak in ons harte, maar die Heilige Gees het geen toegang tot ons denke nie. And so the Holy Spirit, we know him according to our hearts, but in our thought life, there's this incredible stream of activity. And energy and action is all here. But there's not much room for the spirit here. And so you can have a beautiful heart. But if you're not going to allow the Holy Spirit into your thought life, you can never align. And you can never experience the open heavens that the Bible speaks about. And then you get tired and weary on your journey. And then you think, well, maybe it's for others. It's not for me. I'll be a good Christian. And then we talk about accurate Christianity. Then you say, well, I don't want to be on fire. I just want to be happy Christian. Just want to be happy. And alles loop mooi by die huis, loop mooi by die werk, moet mooi by die huis, mooi by die werk, mooi met die vrou, mooi met die kinders. Mooi. En as ek daar sleg gaan, as ek kwaad vir die Here, ek is dan so'n goeie Christen. Weet, as mense, there are people that are angry at God. Because God is not blessing them now. Because God is not blessing them. But where are the Christians who are angry? Because God is not using them. You should rather be angry, but God, why aren't you using me? You should rather say, God, use me, than you say, God, bless me. Where are the Christians when they come forward? They say, I want God to use me. You don't want to be used by God. What's the purpose that you're blessed by God? Because then the blessing of the Lord is going to make you a fat and lazy Christian.
Fat and lazy Christians. Man, die Heere sien vir jou, ek kan sien, jy is gesien, jy sit so met twee stoele, ou. Ek bedoel dan die geest nou, weet, ek het nou nie probleem met, weet, jylle kom ons nou verstaan wat ek sê, is jylle ons nog by my? Sê gou net achter my, want ek sê het altyd vir my mense, want ek sien as ek hulle pan hulle begin verloor. Nee, kijk, Thomas los dit, ek sê nie nou daar nie, ons is nou hier. Amen. Ja, ek het nog net een paar gedagtes, dan gaan ek miskien net vir een of twee mense wil bid, en ons gaan lekker het optel na môre aan toe. En dan gaan ons het nog optel na saterdag aan toe, en sondag, dan verwag ons, ek vertrou die Here, om regtig net mense uit hulle self te kan uitkry, op een ander plek. Weet julle wat is 'n deurbraak? As 'n verskil tussen 'n nuwe seisoen en 'n deurbraak, is dieselfde ding nie. 'N nuwe seisoen word aangekondig, Maar jy moet dit kan sien, jy moet dit kan waarneem. Maar 'n deurbraak is iets wat skielik gebeur net so. En weet jy wat is 'n deurbraak? 'N deurbraak is wanneer jy skielik ruimte het om in te beweeg wat jy nie voorheen gehad het. Suddenly you have more room to operate than what you had before. More room in your emotions. More room in your finances. More room in your relationships. More room in your ministry. More room in your expectation about the future. En so wil God vir mense deurbraak gee. En ek wil vir julle sê, want ek wil vanavond 'n aankondiging maak. Ek wil sê, 'n nuwe seisoen het aangebreek. 'N nuwe seisoen word aangekondig. Maar ek weet nie vir wie word dit aangekondig nie. Maar ek hoor dit word aangekondig. En binne in elke nuwe seisoen is daar 'n reeks van deurbrake wat reeds geskeduleer is vir jou. In every new season, a series of breakthroughs are scheduled for you. That comes out of the sovereignty of the goodness of Almighty God. It does not come out of your performance. It comes out of your obedience as you just simply follow the prompting of your spirit. And you continue in the rhythm and in the stability of that which is a constant work of God. Just to be constant. God is not looking for powerful people. God is just looking for obedient people. And it's not the obedience of your works, it's the obedience of hearing from above. Your capacity to hear and respond to what you hear. Obedience is simply your capacity to respond to what you hear. And I know you're a man, you're a voice who speaks about the voice of God. So we voice the voice of God. But it's our capacity, and God wants to increase our capacity. So the word for glory means, or that word is kabod, but it means to be heavy. Is that right? So here, what is the weight? Wat is die gewig? Wat is die gewig van jou oortuiging? Aangaande Jesus. Wat is die gewig van die oortuiging wat jy dra aangaande jouself? Want as ek vir julle nou vanavond moet sê, hoor jy so, wat sê jy oor jouself? Wat gaan jy sê? Wat gaan jy oor jouself sê? Want hou jylle toe vir Johannes die Doper gevra het, hoor jy so, maar wat sê jy oor jouself? Is jy Jeremia? Hy sê nie, ek is nie Jeremia nie. Hy sê, is jy Elia nie? Ek sê, Elia nie. Hy sê, is jy John Travolta nie? Ek is definitief nie John Travolta. Maar hulle gaan so, hy gaan so by die tiekluisje af en toe op jou, en hy sê, maar wat sê jy oor jouself? Weet jy wat sê Johannes die Doper? Hy sê, ek is 'n stem. Did you know that you have a voice? And that voice is not for you to just talk your talkie-talkie. You have a voice so that you can express, you can give an account of what God has spoken in your spirit. And if there's no voice speaking on the inside, it's not because God is absent, it's because you are not listening. It's because your mind is cluttered with the many things
that just flood your mind. Your heart has been surrendered, but your mind is lost in chaos. And it's time that the mind of the Christian church comes into alignment. Want jou hart kan in die Here behoort, regtig mense, hoor dat ek vandag vir julle sê. Maar jy kan jou hele lewe lei deur alles wat in jou kop aangaan, want jou wêreld lewe in jou denke, in jou gedagte wêreld. En die Here wil daai ding, God wants to change that now. So ek wil praat oor gewig. Oor die opinie van God. Wat is die opinie wat jy het oor jouself? Want toe hulle Johannes die Doper vra, toe sê hy nie, hoor hierso, ek is so en so, en hy sê niks van sy ma en sy pa nie. My papi is Zacharias. Jesus, en hy was 'n goeie pa. Nee, niks af van nie. Maar weet, ons leef ons levens vir ons kinders. En dan dink ons, net omdat ons 'n goeie lewe lewe, dat ons is suksesvol in God. Hy sê, nie, ek is 'n stem wat roep in die woestyn. Hy sê, ek is 'n stem wat God gebruik in 'n droë plek. Die gewig van God se opinie. Weet julle wat sê die woordjie vir heerlikheid, dis die Ou Testament, reg? Wie kan my sê wat sê die woordjie vir heerlikheid in die Nuwe Testament? Ag man, dit is nie so moeilik nie. Dis ook Ou Testament Shekinah en het ook te doen met die glorie, weet die Shekinah glorie en so. Die woordjie vir glorie in die Ou Testament is kabot, beteken gewig. Okay. Die woordjie vir glorie in die Nuwe Testament is doxa. Ne? Maar weet julle wat beteken die woordjie doxa? Of doxa deo, heerlikheid van God. Dit beteken letterlik, vanuit die Grieks uit, die opinie van God. Die opinie van God. So, as ons die twee woorde by mekaar sit, ne? Die opinie van God in die Nuwe Testament en glory in die Ou Testament is gewig. Wat is die gewig van God se opinie in jou lewe? Kan jy sien hoe kom? That's the glory. What is the weight of God's opinion in your life? Because you can say, well, I know who God says I am, but what is the weight of that thing? Because you can say, no, well, I'm a voice, and then you start to say it, but if it does not carry weight, so gewig in die Ou Testament vir glory en die opinie van God in die Testament, wat is die gewig van God se opinie in jou lewe? Want as hy die regte gewig dra, dan word dit die gewig van 'n kroon, want 'n kroon is 'n baie swaar ding om op jou kop te sit, en dan word jy 'n koning, want dan kan jy soos 'n koning daai kroon op jou kop sit, en dan word die gewig van God se opinie sterk genoeg om elke ander gedagte wat vir jou sê jy's 'n minder mens of jy's 'n minder dit, and that's not who you are, and it pushes out every smaller and every inferior thought that the world has been trying to rub into your life. The anointing, talking about what the world tries to rub into your life. Do you know that the anointing means that which is rubbed upon you? Dankie vir Brits. Ek het my eie support crowd saamgebring. Want ek sê vir julle, ek preek beter as wat julle reageer vanavond. Maar dink daaroor, want God het ons konings en priesters gemaak. Maar 'n koning dra kroon, is dit nie? En in daai kroon, hy weeg nie 200 gram nie, soos die biltong. Wat veronderstel is om die biltong slaai te wees, maar daar's altyd niks meer as 90 kilo, weet, gram in nie. As jy kan nie 'n kroon gaan koop hierso by, wat is dit, Las Vegas, daai wat is hy, daar bo by ons, is het Las Vegas, dit is so party shop, as jy kinders na partytjie en dan koop jy mos 'n plastiek swaard, en 'n plastiek dit, en 'n plastiek, en dan sal so kroon, ook hy lyk soos 'n kroon, maar jy weet, die kroon is useless, man, is dit plastiek. Maar as jy 'n ware kroon moet dra, wat 'n koning moet dra, dit is van goud gemaakt, met edelgesteente, die ding is swaar, hy dra gewig, die woordjie vir glory in die Ou Testament is kabot, beteken gewig. En dan in die Nuwe Testament is opinie. Wat is die gewig van God se opinie? Wat jy in jou denke bereid is om te absorbeer, sodat dit elke ander gedagte wat vir jou vertel
hoe min je werd is en hoe zwak je is, hoe een useless christen je is. Je weet, want daar, in die kerk van de Heere vandaag, als je met mensen praat, dan wie van jullie voelt, jy is niet goed genoeg als een christen nie. Weet je, dan zit omtrent 80% van die mensen. Die andere 20% het nie gehoor wat je gevraagd nie. Ja. En as hy profetiese woord kom, dan voel ek net weer, dan krijg jy een gevoel van hoe God voel oor jou. En dat jy goosebumps, ondervleis. Hier later is het koue vleis. En nog hier later is het mal vleis, so staan jy en dan gooi jy het in die pan. Nee, God wil iets vastmaak wat by magte is, wat die vermoë het om jou wereld te skuif. En vanavond, moet jy besluit maak. Gaan jy net jou christenskap, jou koningskap, ek het een kroon, want as jy een koning is, dan het jy een kroon. Wie van julle weet dat ons konings en priesters is vir God? Kan iemand my sê, waar, dit staan het in die Bybel? Waar? Oké, okay, kan ons hy skrif kry? Yes, like, as ek nou weer een keer hier kom. Jy net klokkies hier sit nie, dat ek net weet, oké, okay, hier kom die priester en dan loop hy nou daar in die allerheiligste. Is dit 1 Petrus 2 vers 9? Nie, hoe kom ek het doen, is ek denk nie, dat is hy skrif nie, maar ek wil nou net vir Ilse van sê, jy moet een bykie meer tyd spandeer voor ek kom. Jy weet, as ek kom, jy sien, priester, is dit nie wonderlik nie, kos geen hand net een lekker handeklap. Huh? Mevrou, ken jy raai meisie? Dit was die verkeerde antwoord, nie, maar sy sê, nie, ek ken haar van nergens af nie. Ja, ons is een koninklijke priesterdom, heilige volk. Volk as eiendom verkry, om wat te doen? Om ons te verwonder oor die deegte, hy sê, om te verkondig. Met ander woorde, wat is die oortuiging wat jy dra van haar skrif? Is jy een verkondiger? Of is jy net een saamprater? Want hy is ons by mekaar van ons de saampraat. Nee? Maar as jy by jou eie is, dan is jy een verkondiger. Dan moet jy nou verkondig, want as jy saampraat, dan is niemand saam met jou nie. Is ek nou reg? Hy sê so dat ons... Om te verkondig die deegte van hom, wat jylle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Openbaring 1 vers 6, want dit is Gerard se skrif gewees wat hy wil gesê het, want hy het ons konings en priesters gemaakt van onze God. Openbaring 10 vers 5 sê die precies selle, hy het ons konings en priesters gemaakt van onze God, nee, so dat ons kan heers op die aarde. So waar is jy een koning? Kom ons ga kyk oor hy skrif. Jules, ek is so blij, nee, jy het my terug op my plek gesit, jy sien, jy moet nie soms net met Jules en net so werk nie, ou. Jou ma. Is hy nog enig iemand anders as 'n ma? Sakkie, ek weet is nie jou ma nie, so ek raad. En hy twee klein dochterkies, dit is julle ouma, dan sy ouma se maaikie nou, wat, okay, soos nou daar. Wat was ek, Roos? Excuse toe? O, kom ons nog openbaring 10 vers 5, nee? O nee, ons het daar dit gedoen, nee. Wat was ek toe? O, 10-5, kom ons doen 10-4, kom ons doen 10-5, kijk, doen 10-5, openbaring 10-5. Jees, ek het een heeltemaal ander boodskap voorbereid, hoor, ek het een klomp verse vir jou gegeer dan, he, ons doen nie een van die vanavond. Wie van julle is excited, jy voel iets van die woord wat so maak, jy kan het voel in jou hart, nee, jy kan het nie ignoreer nie, is ek reg, jy kan het voel daar, want daar is nie niks my te waai nie, hey, As het van my afgehang het, was ek nooit weer hier nie. Nee, nee, wat ek daarby bedoel is, nee, as het uit Wally het gekom, dan sal jy my nooit weer genooi het nie. Want ons kan nie daai ouse water, ons kan het nie anders wat, jy kan het nie bottel, jy kan het nie uitsteek, jy kan het nie uitvoer, jy kan niks daarmee doen nie. But when it comes out of Christ in you,
Remember, Christ in you is the only one that can blend with you to bring the freshness of an original man out of you. Zodat ons die eerstelinge kan wees van sy skepping. Jakobus 1 vers 18 sê die volgende, is het niet zo? So nie? Hy sê, want hy het ons voortgebring volgens die woord van die waarheid. Zodat ons een eersteling sal wees van sy skepsel. In andere woorden, elkeen van ons is so oorspronkelijk en echt uit Godheid, dat wanneer die mens in die geest wereld naar jou kyk, en sê hulle, you have never been seen or never been recognized ever before. You are like a firstborn. Zodat ons die eerstelinge kan wees van sy skepping. Want Christus in jou is die enigste wat kan blend met jou en jou. Nie jou vrou nie, nie jou ma nie, nie jou pa nie, nie darling nie, nie al die westkuster, al die wonderlijke goed wat jy is nie. Daai goed is alles perifernalia. Dit is alles goed wat rondom julle is. Maar kom ek sê vir jou, jy bly nie eens in darling nie. Jy bly nie eens in Eysterfontein nie. Is dit so, Steven? Ek bly nie in Brits nie, ek sê nou baie oor Brits. You know where I live? I don't live in Brits, I live in Christ. My expression is only in Brits. Your expression is only in darling. Your expression is in Eysterfontein. But you live in Christ. Want die woord sê, in Acts 17:28, in him we live and move and have our being. So that's where I live in Christ. And my expression, where do you work? For who do you work? I work for God, but where do you work? Well, I work at Darling Roomery. Who's your boss? God. Nee, pas op, Nicolas is nie, nie, nie. As hy nou hier so staan, as is ewe lang, verstaan julle. Maar wat ek sê, is dat, it's not who you are on the outside who defines you. It's who you are on the inside. En mense kry nie swaar nie. Luister, kom nou wat ek vanavond vir julle ietsie sê. People don't suffer because of their circumstances. Mense suffer nie oor hulle omstandighede nie. Mense suffer oor wat in hulle gedagtes aangaan. Wat in hulle gedagtes aangaan. Want hulle suffer hier, en dan begin die suffering. Die suffering nog eens begin nie. Dan het die liggie aangegaan. Dan begin die vlamme al uitslaan in die kop. En dan, ons is in verskrikkelike gemors. Die storm, ons gaan dit nie maak nie. Maak die Here wakker, kijk eens, ons is bezig om te verdrink. Wat gaan ons vir sy ma en pa sê? Hy het geleen slaap, toe ons allemaal vir ons stel was met boot in die andere kant te kry. Hy leen nie slaap, nee. Hy slaap nie, omdat hy moeg is nie. He's not sleeping because he is tired. He is sleeping because he's anchored. In his father on the inside. And his father said, go to the other side. So the other side was already on the inside. So now he's anchored to that which is on the inside. And he's sleeping because he's tired. He's sleeping because he's anchored. But it's powerful. Het is nog Christus. Sak, jy vermoed sy my frons nie. Is dit te veel Engels? God save the king. Ach, the queen. Oh, the king. Die king is dood. Okay. God save the queen. Met allerlei Engels het hulle regtig redding nodig, verstaan jy? Het is hierdertoe, en is henceforth, en is notwithstanding, en is underneath, en is boos, heel tyd. Praat net met my Afrikaans. Oké, okay, ek wil by julle hoor, nee. Wat is die gewig van Godse opinie oor jou leven? Nie net wat is sy opinie oor jou leven, wat is die gewig daarvan? Want onthou, daar was een koning. Een tyd. Gerard, jy is klaar dan. Gerard is eintlik een preacher. Jy weet eintlik, hy werk vir een of ander ons, maar hy is een preacher. En elke jaar wat ek gekom het, jaar vir jaar wat ek gekom het, het jy met die hongerte in jou hart, het jy kom drink uit die woord die binnen my. En vandag sien ek a substance of the word. And I see there is something of God upon your life, which is God's affirmation. Ek gaan nou profeteer, ek gaan jy nou, ek wil nou profeteer, ons los het net sitte. Wat het ek gesê voor ek, Lizelle, wat het ek voor het gesê? Gewig. Want daar was 'n koning in Handelinge, nee, Daniel 5, Daniel hoofstuk 5. Hy was 'n koning gewees, onthou julle dit? En hy het net koning geword, eers en toe, trek hy ou weg,
Yes, maar hij celebreert, hij is al nou zo so dankbaar, hij heeft eindelijk naar die plek gekry, positie. Nou is ik boe, nou kan ik knopjes drukken, enter, gaan 3 miljoen naar die account, 7 miljoen naar die account. Dat is voor mijn man, mijn pa, mijn boeties en allemaal verstaan. Kom, ik sê vir julle, ne, die coronavirus is niks te vergelijken met die corruption virus, die is niks nie, ou. Die coronavirus, je zet een masker hier op, maar die corruption virus, je draai hem oorals, verstaan je? Je draai hem die hele tyd, ou. Draam in plek en dan sien jy, ach, miskien hierdie ons allemaal die masker af. Kijk, jy moet nie so moun oor die masker, die lang voor corona gekom het, jylle in die kerk is het met jylle maskers, ou. Maar in Daniel hoofstuk 5, ne, Daniel hoofstuk 5, toe word die koning, word, ek kan nie sy naam onthou nie, maar onthou jy toe hy uit koning geword en nou het hy moet die kroon dra. En toe kom daar mene, mene, tekel, hoe varsin, hierdie woord, ek, wie kan dit onthou? Is ek reg, Ilse? Okay, ek gaan nou van nou af, sy is my reference point. Ek gaan nooit weer onder die lijn nie. Okay. Das het, ja, dankie my vrou. Weet jy, jy kan ook even niet saam, jy moet ook iets doen, hè? Dankie my vrou, okay. Jy kan blij, hè? Maar teen môre hand is ons alweer in die empty, dan moet ons nou weer. Is jy nie blij, jy is vrygemaak van die wet nie? Is jy nie blij, jy is vrygemaak van die Ou Testament in die sin, dat onder die wet, wie wou, hoe kom ons praat ons van wet en genade? Want wet gaan oor performance. Gaan oor performance. Maar in genade, hoor ons wat God vir ons gedoen het. En ons reageer spontaan, soos kinders. Maar in elk geval, ons is terug by Daniel 5, en dan gaan ek klaar maak. Okay. Wie moet nog eet? Het allemaal klaar geëet? Julle klaar geëet? Kan ons maar aangaan. Okay. Maar in Daniel, hoofstuk 5, word hier die koning, Beltsasar, ne? Hy word koning, en toe kom hier die woorde, en hy moest eerst, hy bring al die goeders uit, en hy bring selfs die tempel goeders uit, dit wat aan God behoort, bring hy na sy partijkie toe, en hy begin homself vereer, en hy begin lofsing tot die gode van goud, en silver en hout, so he's praising his own position, he's praising himself. En skielik kom al hierdie hand in hierdie muur op, en hy sê, mene, mene, teken hoe vars, en wie kan vir sê wat beteken het? Jy is geweeg en jy is te lig gevind. Wat is die woordkie vir glory in die Oud Testament? Gewig. Wat is die gewig van die verantwoordelikheid wat jy verstaan, wat God op jou lewe gesit het, vir dit wat jy moet doen? Of gaan ek nou maar net, ek gaan my kinders groot maak, ek gaan my vrou gelukkig maak, en dan gaan ek soveel as moet ek geld maak. Want dan kan nie met Jesus sit, anders dan gaan jy nie kinders groot maak, jy gaan die wat het jou vrou gelukkig gemaakt nie. Heerlijkheid, mense. Moet nie van jy so kyk, nie, ek sê jy doen my nie, nie. Okay. Dit is nie my skuld, dat die Heere vir my die goed sê, om vir julle te sê nie. Maar jy moet het met jou hart vat, want dit, die woord reinig ons, die woord was ons. Hy was ons van goed wat in ons denken ingekom het, en wat begin hou vast kry het op, greep begin kry het op ons mobiliteit binnen God. So, you're a Christian, you can remember the moment, but you have lost the movement. So it's the movement. Did you know that faith always moves? Even when it has very little space to move in. But faith always moves, even if it has very little room to move in. Let me tell you, when Paul and Silas came into Philippi, and they started to speak boldly for God, casting out a demon out of a woman that, and then they were seized by some people, and they were brought to the authority, and they were beaten because they dared to move in the Spirit. They were beaten at ground level because they moved at the highest level. If nothing is happening at ground level, it means nothing is happening at the top either. Toe gee die jongens pak slaan, toe gooi hulle mos waar. Hier so'n Evita'se perron, net skil, sit hulle af vast. Nou moet hulle heel tyd, nee, dit is erger as om tronk toe te gaan. Maar anyways, hulle sit met Paulus en Silas binnen in die tronk, en maak hulle voete vast aan sulke houtgoeters. Now let me tell you, they had, for their faith, there was very little room to move. But faith always moves, even when it has very little room to move, like Paul and Silas. But then in the little room that they had, they began to make a noise for God. And when God heard that, the God says, that's enough space for me, I'll come into your little space, and I'll give them all a shaking, and show them what is possible.
There is a man that you can be that you're not yet. There's a woman that you can be, but you're not yet that woman. And God wants to move you forward because faith always moves. Irrespective of the space that it is given. How much space do you have in your workplace? And what are you doing with that space that you have? Are you moving for God? Ek praat met jou. Ja, ek praat met jou. Maak so. Wat is jou naam nou weer? Ja. Ja. Nee, I see that there is, ek sien dat God wil iets vir jou skuif, want ek sien jy het 'n beeld, jy het 'n prentjie van jou lewe, prentjie van jou wêreld, 'n prentjie, as 'n klomp, maar ek sien God is going to shift it, he's going to change it, en ek voel in my hart, asof die Here dit, God's not going to do it too radical, as dat dit te radical, dan gaan jy dit nie kan handle nie, okay, but in die bietjie wat die Here nou begin skuif, you must celebrate it. You must allow it. And you must say, God, take me further. And once you've said it, you got to say it again and say it again. And when he takes you further and God just pushes your limits, then remember, God is bringing what? God is bringing capacity. There is a capacity because there is honor that is in Christ that God wants to bring out of your life. Okay. Gerard, ek gaan maar teruggaan naar jou toe. Nee. Wat het jy daar eerste stukkie gevang? Nee. Dus om op pols gedruk kan ons nou teruggaan. Maar ek sien dat jy, you've come halfway. Dit is die gevoel wat ek kry. Want as ek profeteer, dan sê ek nie, was, saith, God, yes, heerlijk, jammel, oog, dat ek het vasthou. Ek ervaar iets hier binnen. Dit is hoe die profeties werk. Want God leef binnen in my, reg? Onthou net een, God wil die sy wereld, ne, moet uitspeel binnen in jou wereld. God wil jy sy wereld moet uitspeel binnen in jou wereld. God wil nie jy jou wereld omdop en die mekaar maak sê, okay, ek is God, nee. Nee, God doesn't work that way. God loves you more than what you can imagine. God adores you. And he appreciates your time more than what you can imagine. God waardeer jou tyd. God waardeer dat jy hier so is vanaand. Nie oor ek hier so is nie, want ek is net God se stem. I'm just his servant. But because God wants to, he wants to realign, he wants to shake things, and he wants to bring finality and closure to certain things in your life. Vanavond wil ek vir jou sê, net een woord, God wants to bring closure. So that you can shake off things once and for all, and you can move into the new. Want ek sien, hoe die nie, dit wat niet is wat God vir jou het, wacht met een reikhalsende verlangen. Dit is soos, it's like a panting. En is closure oor goed binnen jouself. Wat God sê, it's time. Allow the shift. En as jy sê, maar ek weet nie hoe nie, ek soek meer substance. Substance is gewig. The glory. And God's glory is always in his word. But it's not the letter of the word, it is the revelation of the word. There is a fresh light that the Holy Ghost wants to just impart into your life. And even now, as I'm speaking, it's coming. And it's coming from more than one direction. I can see that God is sending light. But in between the light beams, I see these deep, dark thoughts that need to be revived in God. It's Engels. Okay. Is jy okay? Het al hierdie Engels. Vra om verskoning weer. Maar ek wil na die tijd gauw vir jou bid ook nie, net so. So Gerard, ek is terug by jou, is ek reg? Waar was ek? Nee, wat gesê, halfpad. En wat ek ervaar is in jou verhouding met God, is asof jy halfpad gekom het, en die Here na die tweede helfte by sit. En wat ek ervaar, die Here ook vir my sê, is dat jy vat nou hierdie helfte wat jy gekom het, en die Here dit vat, en het alles omdop. En jy sê nie, wacht een bietjie, wow, ek kom langpad met daai goed, en dit is daai revelation, is een klomp goed wat die Here vir jou, en asof die geest van die Here dit vat en het omdop. En jy eerst met die Here vaar daar oor, en toe kom hy glimlach, hy Gerard glimlach, en jy sê, okay, where are we going with this? En ek sê, die Here skud dit so, en die goed wat vashou, in die binnenkant, that's the stuff, you turn it around, en God bring die ander helfte, en hy sê dit by daai, eerste helfte, en God bring, hy het hem al a 360 circle, ek sê, God bring so'n cirkel, en hy sê jou recht middel in die cirkel,
And God puts you right in the center of the circle. And I see that there is a strength that comes out of you, especially for the people that are close to you in your world. But I also see that there's another dimension of ministry that you want added to your life. Wat ek ervaar, ek weet nie of het iets in die supernatural is nie, maar daar is iets wat die hele tijd vir die Here in jou geest roep. Jy sê, Here, maar bring hierdie goed by, sodat dit wat ek sê, dat jy dit kan endorse, dat jy dit kan bekrachtig, dat jy dit kan bemachtig, want ek, en daar is nog een ding, ek sien dat daar is iets van die, daar is iets dat jy, there's something that you're asking God, that he wants to add. And my prayer is tonight that you'll start to experience that adding now, that it will be the adding season that comes now. Because here is a word that God gave me a little while ago, and I want to make that word a word for you. And here, listen very carefully. When your preparation is complete, then your expectation is justified. When your preparation is complete, then your expectation is justified. En ek ervaar dat er sekere goed wat God nou bring en doen. And God wants to, God has heard your cry for this adding. I don't know how exactly, but I am going to pray for you as well over the weekend. And I want to lay hands on you. I believe God is going to give people breakthrough on this weekend. It's going to be a breakthrough weekend. Weet die, baie mense lees net die woord. Hulle lees die woord vir oorlewing. Hulle lees nie die woord vir oorwinning nie. En ons het nie gekom om met julle te praat oor oorlewing nie. Ons het gekom om met julle te praat oor oorwinning. So hulle lees die woord, want hulle perspektief is, ek wil net survive, ek wil net oorleef. Maar het gaan nie vir hulle oor oorwinning nie, het gaan net oor oorlewing. Met ander woord, Here, gee my net 'n skrifje, want dan gaan ek met hierdie skrifje, gaan ek van hier af tot daar. As ek daar kom, het ek weer 'n skrifje nodig om van daar af te gaan tot daar. En as ek weer daar kom, het ek weer 'n skrifje nodig, en dan val die boksie van die tafel af, en dan moet ek eers die boksie met al die koringkorrels kry, sê, Here, gee my net gou weer 'n koringkorreltjie, jong. But God, he wants breakthrough for you. En wat ek ook sien, Gerard, is dat, hierdie woorde kom baie sterk by my op, ne? Selective impartation. God's going to use you, God, it's asof jy wil nie meer die ding net so net oopmaak nie, is that you want impartation into people's lives. When God uses you, when he uses your mouth, it is to bring impartation, but selective impartation. And God's going to bring the people to you that you're going to know, God, this is the man. And you know, how much must I say? Selective impartation. Okay. Julle twee manne, kom jy al my bietjie, dat is bietjie profeteer toe, he? Het ek nou genoeg gepreek, kan ons bietjie nou persoonlik bedien? Hoe voel julle? Die eerste gedeelte van die bediening was ambtelik. Official. Hulle het my gevra om te kom. Of wil julle nog gesels so bietjie oor die woord praat? Julle praat met my mense. Kom swaai, Chrissie. Okay. Oké, okay. Ilse, ek het een woord vir jou, nee, omdat jy so nice was met my vanavond, nee. Ek sien een boom en ek sien al hierdie jaringe, boom, sien ek een jaring en ek sien nog een jaring en ek sien nog een jaring. En so somewhere along this, the growth stature of this tree, the tree has come to a place where it is so rooted, that this tree cannot be uprooted. Ek hoor hierdie woorde baie duidelik, ek hoor, dat jy het onvernietigbaar geword in God. Jy kan nie meer, daar is niks wat nou mee kan gebeur, that can move you ever, in who you've become in God. Wie in God geword het, het nou, it's become eternal. Dit is een powerful woord. Wie in God geword het, het onvernietigbaar geword. Dit is die goeie gedeelte van die woord. Okay. Daar is nie een slechte gedeelte nie, maar ek sien iets anders. Ek sien vars brood, en ek sien hoe deel jy brood uit, en jy deel vir sekere mense deeltyd vars brood uit, maar ek sien as een gedeelte van mense in jou wereld, wat nie van hy vars brood kry nie, en dit voel my soos kerkmense, ek voel as mense, en ek sien skielik hoe praat die Here met jou, en hoe verander iets, hoe gee van die vars brood, soms ek lekker dik snij, wat uit die oond uit kom vol botter, begin jy, ek sien jy gee dit vir kleerling vrou, ek sien, dan begin jy ander mense, as het die Here net, het is nie dat daar iets fout is met jou hart of jou perspektief nie, ek sien net skielik iets anders. You are unshakable. We are in God. And God is just going to cause your wings now to be extended, to go around people,
in a way that it never. Je hebt niet altijd die luxury gehad, nie, want daar is zo'n so oma hart binnen jou, zo'n so moederhart, nee, dat het kan die last van die wereld amper dragen. Maar het kan niet, maar als het als je zou kon. Want but because it's complete. But now I see this fresh bread that's coming out of the oven. And I see you giving it to people there. Suddenly God shows you. It's an announcement of a new season. En onthou, elke keer is een nieuwe seizoen aangekondigd word. Nee? In die nieuwe seizoen. Elke keer in een nieuwe seizoen. Wie is excited oor een nieuwe seizoen? Oké. Okay. In een nieuwe seizoen, elke keer in een nieuwe seizoen, kon ik jullie gaan goed sê, wat is die craziest waarheid wat ik ontdek het van een nieuwe seizoen? Als je in een nieuwe seizoen ingaan, dan wacht je crazy daar voor jou. En als je bij die kruis komt in die nieuwe seizoen, dan moet daar iets van jou wees wat gaan begraven worden. Something about you is going to be crucified and is going to be buried. It's going to be buried. And then something of Christ is going to be added. And it's going to come to you. And it's going to surprise you and it's going to bring you substance. A heaviness. Okay, wie die woord gevang? Wie het iets gehoor vanavond? Wie is geblees? As jy geblees is, nee, en jy kom nie môre aan, dan gaan ek vir jou, dan weet ek mos. Ek kom haal jou by jou huis. En ek vat vir Willem saam met my, en ek bring hy groot hond van hom ook saam, verstaan jy? Want hy hond van hom kan net so omkeer, verstaan jy? Hy kan so wees, en dan skielik raak hy so. So, ek wil hulle my vaar dat jy moe geword het, hè? Jy het moe geword, hè? Maar vanavond sê die Here sy hand binnen in jou hart in. En in die pak kaarte wat jy daar binnen dra, want jy het die game gejol en jy het gesê, Here, I'll play the game. Maar ek voel die joker. Die joker het heeltyd teen jou gekom. Maar party games, dan werk die joker vir jy, maar party games, dan werk die teen jou. En het is nie meer een joke nie. Maar jy het moe geword, maar ek sien vanavond kom die Heere en hy sê vir jou seun, ek rug jou op. En ek sien hoe blaas God sy asem weer op niet binnen jou in. Maar as twee of drie plekjes waar jy moet die klepje toemaak, dat die lucht nie uitgaan nie. Don't let the breath of the spirit escape from your life. I want to pray for you quickly. Kan jy ook kom, ek wil net vir jou bid. Ek wil jylle ons nie saam, ek kom staan net bykie so nie. Ek maak het jou oor toe. Right now, recht nou, Heer Jesus. Father, I thank you for your grace. Upon your son this evening. You touch him, Holy Ghost. Holy Spirit, Father, that you strengthen. Heere, dat hy al die teleerstelling, al die disappointment, Heere, al die judgment wat hy teen homself gebring het, al die guilt, al die judgment teen homself, I remove it of him in the mighty name of Jesus Christ. I set him free. I thank you, Son of the living God, you are free. No judgment to be before my throne. Vertrouw is net vertrouw, as jy vulnerable is, as jy geen niks hoor het. Because I see a humility, I see a nederigheid, but in you is, and God has seen it, and God is going to bring it out, and shape something from it, that you cannot shape yourself. Waar het jylle nou gegaan? Skielik is Brits nou. Is jy hier? Oké. Okay. Right.
Jy het ek het die ouens ook niks geleer nie, hoor. Nee, pus, ek het een woord vir jou, maar ek het, gaan het eerst een bietje terughou, nee? Want ek het vir jou gesê, maar gaan het een bietje terughou. Ons profiteer nie, omdat ons, dan net een ding, ministry is not a performance. Daar is een bietje lach in ons ouwe, jouself, nee? Want jy kom ons nou nie, wie moet ek wees? Al die ander ons het klaar gevat, verstaan jy? Dit is net ek hoor, vir my. So ek is anders, ek is uniek. Maar ministry is nie dit nie. Ministry is one thing. Ek sê vir die ouwens daar, ons hartklop een gasthuis daar in, waar blijf nou weer, Roosie? In Brits nie. Nou die gasthuis wat ons daar het, is like mense, ons het een ander gasthuis gehad binnen die dorp, Evergreen Guesthouse, nie? Wat ek hartklop, by drie kamers gehad. Nee, drie gastekamers, so, ons het boog geblij, ons het so, jees, so, koning, Willem, as hy kamera boog was lekker geweest, nee, jees, ek het so koning gevoel, verstaan jy, ek het tot my vrou by die huis kom, as ek my weer een mens, verstaan jy, mens maak so, en mens maak jy so, en die mens maak jy, en laat jylle stoor, jy. Maar as my vrou weg is, as ek weer een koning, dan, ons nou hierdie, soos hierdie gasthuis gehad, was een van die slim ouse gasthuis, fancy, wat is hy nou weer, wat sy werk doen nou, broer, wat doen jy nou weer? Dit is veearts, ja. Hulle sê, dit is die slimste ouwens blijkbaar op die aarde, verstaan jy, want hulle praat met die dieren, en dieren praat met hulle, verstaan jy. En dan gee hulle die rekening van mense. Dit is verskrikkelijk. Ok. Maar in elk geval, hierdie vriend van ons het hierdie huis, weet nou, hy is hierdie rijk ouwe, hy is in hierdie fancy, wat is dit nou weer? Veearts. Nou, sy hartklop ek hierdie gasthuis, en nou, net drie kamers. Nou kom ek hier maandag aan, het ek julle story vertel, want ek wil nie julle selle story vertel, het ek hierdie story al vertel? Nikki is te nice, hy sal sê, gaan net aan, verstaan, hy sal nie van die waarheid sê nie. Hy sal nooit iets sê om my te laat sleg voel nie. Ek wil nie sê, die huis van jou is lekker hoor, en ons al die chops opgeëet, alles is klaar, is van hand geëet voor ons gekom het. Ek kan nie geloof om so min chops bring nie. Maar as hierdie ouwens, kijk, hulle het gekom van Brits af, verstaan, hulle het nou, en hulle het so van die strand af, het hulle spoed gevang. Maar anyways, wat was ek nie hier? Ok, nou kom ek hier maandag aan, kijk maandag het ons bybelskool daar so'n Brits, nee? Ons het een bybelskool, want ons moet hulle Kaap toe stuur, ons moet die ouwens goed sterk maak in die woord, stuur ons hulle Kaap toe. Ja. Is het so, want julle nou in die Kaap, julle is ons nou mooi, kijk julle was nie in die Kaap toe julle jonk was, toe word julle sterk geword in die woord, en toe julle sterk word, kom julle Kaap toe, is het so. Ok, weet ek, ok. So, sê nie, ek lieg nie. Maar anyways, nou maandag aan dit ons bybelskool, dan kom ek van die bybelskool af, sakkie, nee. Nou sê ek, ek is opgehype, ek het twee sessies gedoen, soos twee ure se preek, verstaan jy, ek kan nie, dit is eerst die derde jaars en toe die tweede jaars. En my vrou, sy is altyd, sy kom hier voor my by die huis, en sy altyd, dis een beginsel in haar kop, verstaan jy, sy doen ander goed, as sy is de wiskunde school, so, hier kom ek nou 9 uur die aand by die gasthuis aan, en so het het ook mense wat daar vir ons werk, jy weet, al is het net drie kamers, jy weet, moet ek nou die werk doen, verstaan jy, nou, in elk geval, nou kom ek aan, en hier sit, daar nou een paar gaste daar om die tafel, ons het so lang tafel aan buitenkant, en ek loop aan, en as ek mense sien, dan skop daar iets by my in, verstaan jy, dan wil ek net weer van vooraf lewe, en dan sien ek hierdie klomp mense, en dan vraag ek hierdie ouwens, sê, where you guys from? En ek sê, daar is een Suid-Afrikaan, en hy het hierdie ouwens, this guy's from Germany, die ene is van Duitsland, en die ander is van daar, en die ander is van India, en die ouw van India was bykie ouwer, en hulle lyk allemaal, maar jy sê, hulle net soke lang bieren wat hulle drink daar, verstaan jy? Want ek gewonder, wat is die bier gekry, want ons het nie hulle sensie nie, maar blyk, bring jy ons hulle goeiekies daar aan, hewe. Maar nou sê ek hulle die bieren daar, en nou sê die ons, ek was by die bybelskool, en hulle was by ander school gewees, hewe. Maar nou kruis mekaar nou daar, en hulle sê, hoorie so, but come and sit down, and tell us about yourself. Nou, ek sien altyd soos, is een geleentheid, verstaan. Nou nie vir die bier nie, vir hulle, julle verstaan nie. Nou sit ek daar, en nou sê hulle, don't you want a beer? Ek sê, nou, I'm a pastor, sê hulle. Hy sê, well, you want a short one then? Nou, dat is lang ekies, ek sê nie, okay, ja, give me a short one. Nou sit ek die short ek daar, sê ek, nou kijk ek klaar, weet, is nie kerkmense, is nie, wat is dan nou? Ja, toch, ek kan sê, hierdie ding, kan ek om nou werk, jy weet. Werk om so halfpad, jy weet, en toe kan ek, sien ek my vrou sy gezicht, wat so opkom, so voor my, so Samuel, wat in die dieptes uitkom, bring haar net, so, weet, gaan uit, en weer afgaan, weet jy hulle gesê wat daar uitroep, en so daar stamp ek die bier om daar, toe het nou letterlijk so gebeur, daar is my bier ook nog daar, weet, die half, die klinkie, maar nou begin ons lekker keir, en terwijl ons ons keir, en nou gesels ek met jou, en dan wacht ek vir, en skielik vraag die ou van India, maar hy sê, so what, does it mean to be a pastor?
Yes, dit was een groot fout, verstaan jy. Maar nou, denk ik myself, wat gaan ik nou sê? Nou kom Sakkie gezicht bij mij op, Julius kom mij op, en al die ons, en wie ek so lief is, en toe Percy's gezicht kom, toe is jylle allemaal weg, toe weet ik precies wat moet ek sê. Wie weet wat, ek sê vir so, wat is a pastor? Ek sê vir hom, sir, can I tell you what a pastor is? Nou kyk, al die ons, die Duitser is hier, en dat is allemaal so. Ek sê, a pastor, and this is my job, I am a lover of people. That's a pastor. I'm a lover of people. En ek sê, nou kyk so, en hy sê dit ergens en sê moes so, sê tap. Nou kyk, excuse, sien is omdat ek dit gesê het. Nee, as lieflik, maar, en terwijl ek so praat en praat, want jy praat net, eerst begin ek nou skielik een woord kry vir die ene, en ek begin net so'n bietjie profiteer. Is die Duitser trek je weg, oh, you're a psychic, I love it, sir. You're a psychic. Ek sê vir my, ja, sit die braai daar neer, jy weet. Ok, genoeg is genoeg. Is jylle nog lief vir ons? Ok. Dankie, kry, ek voel nou sommer beter, hoor. As ek na sy gezicht kyk, en sien jy, jy sien echtheid, jy sien baie dinge wat oor 'n lang tyd deur God binne in jou ingeskuif is. Maar ek sien baie keer voordat jy dink, okay, now, this is the final product at last, okay, God, now. Dan is asof net iets weerskuif, want dink jy, jy is maar daai, weet jy, soos hierdie goedjies wat hulle op 'n skaakbord gebruik, wat, maar asof hy met die hand gemaak is, dan, hy koningin is nou amper reg, ons is nou amper daar, nou, dan werk hier weer aan 'n ander dingetjie, en hy werk. But I see that God has brought a lot of refinement. And because there's a time, ek wil amper die woord, kan ek anders tekie van jou woord terugvat, kan ek het eerder vir hom gee. Maar as die woord wat sê, when your preparation is complete, your expectation is justified. As jy 'n bokser is, en jy berei vir 'n title fight, nee? En, maar jy weet as 'n bokser, ek is beter as daai ou, en ek is sterker as hy, en ek het 'n beter knock-out as hy. En jy weet het, en allemaal weet het, want jou rekord sê dit ook. En jy denk nie, ek gaan daai ou kan knock-out in 4 rondes. Nou, maar nou brei jy voor vir die fight, maar so in jou kop brei jy eindelijk voor vir 4 rondes. En as daai ou vir een of ander rede neer, by die 6e of die 7e rond, hy hou net vast, verstaan nie? Hier by die 8e rond, en dan smeek jy om en sê, van, hoor die soek, dat is nie. Kan ons dit te prokureer, laat ons net skik, nee? Maar dat is natuurlijk gaan nie werk, om dan te wil skik nie. So, a lot of people don't have the stamina, maar ek sien, that God has been preparing a lot of things, en jy het baie keer gedink, en binnen jouself, okay, this is it. But now it's like the Lord is pulling everything together. He's pulling everything together, and God is beginning to bring out, what he's going to bring out is going to be a perfect piece, a set piece. Where once it's been said and once it's been released through you, you can actually put it there, you can put it and leave it there because it's, you can actually take a photo of it and then say, well, you can't better on that. You can't better. There is the perfection of the season. You know, we all have many seasons in our lives, Craig. But there is a season that is a final season when all the previous seasons surround us to celebrate the final season where the flow is a constant of God. And there is a sense of, and then when we miss in some way, it does not take away from what has been given, what has been released. It's a baie geestelike gesprek, wat ek met hom het, niks met julle uit te waai nie, okay. Maar ek waardeer dat julle allemaal nie so is, nee, okay. Okay, ek wil nou nie langer aangaan nie, want ons het môre aand, ek het 'n woord vir jou, maar ek sal môre aand, ek voel in my hart, ek het 'n woord vir jou, so ek gaan 'n bietjie bid, en ek voel ek het 'n woord vir jou, ek het 'n woord vir my vrou, maar ek sal sommer maar persoonlik sê by die huis, maar, okay. Okay, en, ons wil net sê, ons is baie lief vir Darling, ons is baie lief vir Darling oor julle. Jy weet, daar is geen ander rede, hoekom Darling is, wat Darling is nie, is vir die mense van Darling. En as ek praat van die mense, praat ek van julle allemaal. Ek praat nie net van sekere mense, ek praat van julle allemaal. Julle is amazing. Thank you for hosting us. Thank you for allowing us to love you in the way that we can. God bless you. Thank you.